Kruip die skoonheid van 'n klein Karoo sonsopkoms onder jou vel in en die een is vir wildkyk van 'n ander aard. 'n Bespreekte meerkatoer op die Zeekoei, 'n gasteplaas net buite Oudtshoorn. Gids D.W. Glinister se kennis van die klein soogdiertjies laat jou toe om vir 3 tot 4 ure sikkies deel te word van hulle dagroetine. Ons wag na hulle tydjie hierso, maar die oomblik toe die son uitkom, toe begin hulle so een vir een hulle opwagting maak. Gids het gesê hulle draai hulle liggame na die son toe want dis waar hulle hitte kry. Ongelooflik om so naby aan 'n wilde dier te kom. Die meerkat is lid van die muishondfamilie en 'n sosiale dier wat in groepe hou. Hulle word tot 25 cm lank en is maklik uitkenbaar aan die dwarsstreepies op die rug, die dun stertjies en die manier waarop hulle op hulle agterbene regop staan. Elke meerkat het sy eie sonbril in die vorm van donker kringe om die oë wat hulle help om beter te sien in skerp sonlig. Ons is nou besig om hulle te volg terwyl hulle kos soek. Hulle is heeltyd so in 'n groep by mekaar, maar as hierdie een wag wat sy koppie so uitsteek en dan kyk of daar enige gevaar is. Daar is permanent so 'n brandwagmeerkat aan diens en die volwassenes maak beurte om die taak te vervul. Hulle het 'n uitstekende reuksintuig en kan selfs ondergronds kos uitsniffel. Boonop het 'n meerkat skerp naels en kan maklik, soos onder die bossie, wurms uitgrawe wat aan die wortels vreet. Hulle misgetuig van 'n dieet van meestal plantmateriaal en insekte, maar ook klein diertjies soos muise of selfs slange. Divi is al 2 jaar betrokke by navorsing oor meerkatte en het verlede jaar begin om die toere vir die publiek aan te bied. Bring gerus jou kamera saam, maar onthou om eers toestemming te vra voor jy die knoppie druk. Die amptelike toer is nou verby, maar Dieter was nog nuuskierig. Ek het gehoor jy het 'n naam vir elke meerkat, maar hoe onderskei jy hulle? In die begin is daar nie regtig onderskeid nie, tot jy hulle leer ken en elke een se karakter kom uit. Die dominante mannetjie, sy naam is Moner, want hy is nou nog 'n jong ou in die trop en hy is baie ongelukkig as hy mense sien, dan moan hy baie, toe word hy Moner. Die dominante wyfie is met baie belangrik mens, haar naam is Liefie, en dan is daar die enetjie wat my sien het enig gesê, sy te houding net soos die bestuurderes by die Zeekoei, Cindy, en toe word sy Cindy. So, dis in die attitude, maar jong. Die spesies is territoriaal en merk hulle gebied met urine, maar hulle kan tot 3 km ver loop op soek na kos. Daarom kom Divi gereeld terug om te sien waar hulle is. Hoekom is het belangrik dat jy elke aand met die meerkatte moet kom stap? Dieter, die is my skool. Ek het nie universiteit toe gegaan nie. Ek het geen universiteitsopleiding in meerkatte nie. Ek het hier kom leer by die meerkatte. Ek het hierso 7 volwasse meerkat onderwysers. Dis waar ek leer. Hoe lank het die meerkatte gevat voordat hulle jou naby aan hulle toegelaat het? Dieter, dit vat baie lank. Dit vat om 'n wille groep meerkatte te maak, vat dit tot met 3 maande, 4 maande vir jou om hulle te kry dat hulle jou so naby toelaat dat jy kan foto's neem en met hulle kommunikeer. Het hulle jou al aanvaar as een van hulle? Ja, ek het nou al 'n paar keer wagbeurte gekry en sentry duty gekry, so dan dit sê vir jou hulle het nou my aanvaar. As jy nou dominante mannetjie het wat ons nog nie hier het nie, 'n dominante mannetjie wat elke dag by jou is, dan hy elke oggend en elke middag kom sentmerke jou hier urineer in jou bene en goed. Dit ruik nie baie aangenaam nie, maar dan weet jy jy's nou regtig deel van die familie. Die mens maak ongelukkig inbreuk op meerkatkolonies se natuurlike habitat met boerdery en stedelike ontwikkeling. Verder word baie meerkatte uitgeroei deur sekondêre vergiftiging waar hulle insekte of klein diertjies eet wat met landbougif doodgemaak is. Behalwe vir mense, wat is hulle natuurlike bedreigings? Man, hulle het jou kroonarende en jou bleekslangvalke en jakkalse en rooi katte wat hulle vang. Hulle het vyande soos pofadders en kobras wat nie regtig hulle eet nie, maar dis 'n vyand en hulle is toegerus om dit uit te sorteer. Hulle kan 'n slang doodmaak, hulle is baie goed daarmee. Moet nooit 'n meerkat as troeteldier aanhou as jy wil help om hulle te bewaar nie. Hulle hoort in die natuur. Bespreek gerus die toer buite Oudtshoorn, dan sal jy besef hoe belangrik dit is om nie hulle gewoontes en habitat te versteur nie.